Dat was live. Ja. Ja. Yes. Goeienaand mense. Of ek lag so altyd, ons moet alles net hier reg maak en seker maak die crew dat ons nou live is en al dit. Mense, welkom by a Talk About Jesus talk show. I'm Evangelist Joanne en asseblief share hierdie broadcast vir jou vriende en familie en want hier kom 'n powerful testimony. Ons het so, en ek wil net vir almal sê baie dankie vir amazing boodskappe wat julle stuur en my foon wat 'n hele paar keer lei. Ek vra om verskoning as ek nie dadelik die foon optel nie. Wat ek werk maar deur die week ook. Maar baie dankie vir julle boodskappe ook en onthou as julle powerful testimony het, asseblief kom laat weet ons. En julle sal sien op die die crew sal later die 'n telefoonnommer en alles gee. So as julle wil my kontak en julle het 'n powerful testimony, onthou dit maak nie saak what color, what race you are. You can be Chinese, wit, Indian, it doesn't matter. If you believe in Jesus Christ and he did something amazing for you, and a powerful testimony, please come and share it for us. Because you don't know, your testimony can touch someone else's lives. So, ons het 'n nuwe gassie vanaand, Marits, welkom hierso by Talk About Jesus Talk Show. Baie dankie. Baie dankie. En so, ek gaan jou los, laat jou 'n bietjie vertel, vir die mense vertel van jou lewe, jou hoe jy gestap het saam met die Here. En ek glo jy gaan julle paar mense se harte raak en hy het so ons bietjie vertel daarvan en ons wou nou almal hier so op in trane gegaan het nou, want ek kan sien die liefde wat hy het vir Jesus en ek glo jy gaan dit julle sal dit voel. Daarvan dat sien nou begin ons al klaar. Ware liefde. Hi julle. Ek is Maurits. Ja. My pad begin lank terug in dit. Ek kan nie sê waar ek gebore is nie. Eerstens, die mense wat my ken wil nie vir my vertel nie. Die mense wat wat weet sê vir my dis Middelburg. Ander mense sê De Aar wat ook al. So ek het myself De Aar gekies. Ja. Ek het nooit my ma geken in dit nie. Ek kan onthou dat ek as jong seun het ek op die hof se stoep na my pa toe gehardloop en dis van waar my lewe begin. Sure. En groot geword in ons Londen, opgetrek hiernatoe. Ek het Jesus ontmoet eers in hierso so staan dit 8 of julle ken graad 10 se kant in dit. Ja. En dit was maar ook deur my pa was 'n sonnaskoolhoof en hy was 'n hoof KJA de Jakenen, dit gewees. Ja. Hoof van die KJA, die destijds nog in die ou NG Kerk. Ja. En ek het hom gehelp in die sonnaskool en later het ek self sonnaskool gegee en dit is waar my belangstelling begin groei. Met Jesus. Met Jesus ja. En dit. En ek het net gesien dat my pa, hy is nou een leerder, so mens kan maar hoor hom praat. Ja. Ons het my pa was alkoholist toe ons nog klein was en dit en hoe hy sy lewe vir Jesus gegee het en ek kon sien dat sy hele lewe verander het. Wanneer sy hart aan die Here gegee, kon jy dit was 'n dadelike verskil gesien. Ander tipe mens. Nog steeds bevoed het gewees en dit, maar ons was stout, twee stout seuns gewees, ja. Ek en my stiefboetie. En daar het my belangstelling begin groei in dit. Ek is Weermag toe en met die Weermag en goeders is het maar grens toe en het is dwelms om jou in die gang te hou en dit en die vrees het jou uit te jaag en goeders en dit. En toe terugkom van die Weermag af, ons was op die grens gewees en dit. En ons het ook maar saam met Koevoet gewerk en het as seppers. Het ons saam met Koevoet gewerk en daar was ek klomp rowwe manne. Hulle praat net eenmaal in die tweede keer dan ja.
moet hulle maar doen. En het was heel te drinkerij en het is gevloekerij en dat heeft weer een beetje weggedwaal in dit. Ja. En toen terugkom, toe weet ik niet wat om te doen in dat en ek besluit om politie toe te gaan. Yes. En nog steeds het ek weggedwaal en het was in het nog erger gegaan en het was drinkerij, dwelms, losvrouwens. Ik hou niet af van hoe praat hier, maar het is en orgies en allerhande goed tussen het en het was lelijk geweest en het was verkleierij en haat en ou dit eenmaal met jou gepraat en dan leer jy as jy as jy saam met jou vriendin uit was of jou girlfriend uit was en dit en jy kom terug en as 'n ander ou besig om te praat met haar dan dit was 'n rowwe lewe geweest in dit en ek het met my eerste vrou getrou in dit en en ons het gesukkel om kinders te kry in dit en ek het vir Jesus beloof en het gesê Jesus as ek het met hom 'n amper tipe van 'n verbond aangegaan en sê as jy my seun met 'n kind dan sal ek haar groot maak in jou naam. Ja. Na 'n paar miskrame en dinge het ons toe 'n mooi dokter gekry in dit. Maar hier word het ongelukkig nie uitgewerk nie. Die duivel het weer betrokke geraak in dit. Ons kan nie een van die twee bly met dit en dit maar net het maar nie dood gegaan. Ja. En ek was so hele ruk alleen en toe het maar weer 'n bietjie afgedwaal en goeie tussen dit. My dogter het by haar ma gaan bly, so ek kon nie my belofte nakom met dit nie. Die belofte wat jy aan Jesus gemaak het. Korrek. Mm. Ja, ek kon dit nie nakom en jy kan nie mense dwing om kerk toe te gaan of jou kind kerk toe te vat. As hy by my was, die naweek dan het ek al gevat. Ja. En dit was nog in die ou Engelse kerk gewees in dit. En toe ek met my tweede vrou trou en dit het sy my AGSS toegevat het en ek moet sê dit is waar ek regtig die Heilige Gees ge-experience het. Die Heilige Gees was nooit in my lewe gewees in dit. Ja. En die Heilige Gees ek onthou die eerste dag toe daar was in dit en die pastoor sê hier is iemand in die kerk wat graag wil terugdraai na Jesus toe en wat die Heilige Gees wil ontmoet in dit. Waar jy daar gesit het toe die pastoor dit geprofeteer. Reg in die einde jaar, toe sê daar is iemand in dit en ek en ons het gestaan in dit en ge-worship en alles in dit. En ek het net gevoel George, dink jy kan ek wees en ek het dit beklei. Ek wou nie voor hom toe gaan dit nie. Maar dit het gevoel of iets my vat en optel en ek het soos jy in die movie sien hierdie ou wat nie met sy voete beweeg nie. Het voel of ek so vorentoe gegaan het in dit. Ja. En ek kon dit beheer en dit was heeltemal buite en toe ek al voor was in dit en ek bedoel ek het nog nooit experience hierdie ouens wat val in dit nie. Ek het gedink dit is 'n klomp nonsens. Ja, want ek meen in 'n NG kerk was nie so groot gemaak nie. Soos my oupa pastoor sê hy ook die eerste keer toe ontmoet toe sê so 'n bietjie humor toe sê al hierdie ouwe my stam gaan ek vir ons terugstaan. maar ek is toe voor in toe dit en hulle het vir my gebid en baie trane wat loop in dit. En net daar het ek weer myself teruggedraai na Jesus toe in dit. En ek het in die kerk gesit 'n paar sondae later in dit en die pastoor het gepreek oor die doop in dit. Ja. En uit die verskillende dope genoem in dit. Die doop in Grieks en beteken dit en die groot doop in Grieks beteken dit en doop beteken eintlik onderdompeling waar ander doop beteken besproeiing goeders of kan nie alles so mooi onthou in dit nie en ek het so na my vrou toe gedraai en ek het begin huil so goed soos dit is eintlik baie maklik in dit en ek het wel gesê ek is nie gedoop nie. Yes. Ek is glad nie gedoop in dit nie. En ek het toe dit verby is, toe redelik het ek groot gedoop word in dit. En weer eens toe daar so groot gedoop is in dit en toe wel uitkom met dit. Ek het regtig dit voel soos 'n nuwe mens in dit. Dit voel is amazing, nee. Of jy weet as mens op 'n Saterdag hard gewerk in die tuin, jy is gesweet en alles en jy gevang 'n lekker dip in die swembad, koue water in dit en jy voel daai vars. Ja. My gevoel of ek vars was toe uit daai bad uit opstaan en ek het van toe af het ek
as ek in die kar uit het die Here geloof, en as ek in die kar uit het met hom gepraat, en dit, want ek is altyd groot gemaakt, maak toe jou oë as jy bid. Jy moet jou oë toemaak as jy bid, maar nee, jy hoef nie. Ek weet, jy kan, mense, jy kan in jou kar ry, en jy kan met die Here bid. Jy kan sit by die werk, en met die Here bid. Imagine jy sit by die werk, en jy jou oë toe, en jou baas loop verby. Hy gaan vir jou sê, jy slap. So, en hy gaan nie verstaan, jy bid nie. So, jy kan met jou oë oop bid. Ja. En ek het, en ek het myself gevang, dat ek heeltyd met die Here gepraat het, en dit, en as ek iets mooi sien, dan sê ek, dankie vir die mooie volkie, en as ek iemand sien wat sikkel, dan sê ek, Here, bewaar hom, en sien hom, en dit was constante, is dit nie, is dat jy sien alles net, ja, jy sien alles net mooier, of waar jy die een boom gesien het, evenskielik is die boom baie mooier, as wat hy was, want jy sien, Jesus'e, jy sien nie by die lelik raak, en die lelik sien jy raak, in 'n ander context, en dit, soos ek sê, die boemelaar wat, jy het nie geld om vir hom te gee nie, maar jy spreek seën oor hom, en jy vraag Here, beskerm hom ten minste in dit, en kyk na hom vanaand, en wat ook al dit, en ek het my ook self gevang, as ek begin dink aan lelike dinge, of die tekst die dit voor my indruk, in plaas om te hoed en te vloek, en dan het ek net begin sing, en onmiddellik het die gedagtes, die lelike gedagtes, het onmiddellik begin verdwijn. Of ek het begin bid, of ek het net begin praat met Jesus en dit. Want, dit is een normale conversation wat ons het met hom. Precies. Ek bedoel, hy is our friend, our father, hy is alles, en ons kan met hom praat. Ja. Ja. Ons kan met hom een oop gesprek hê. Natuurlijk. Soos wat ons met Jesus dan gesels het, en ons met hom praat en dit. En intussen tyd het ek, ek het motocross gery, so ek het geval met die motorfiets, en ek het 'n gewas op my long opgetel. En die dag toe hulle my bel en vir my sê, jy het 'n gewas op jou long, toe dog ek, joh. Onmiddellik, soos mens is, sien jy kanker. Ja. Of wat ook al, jy gaan doodgaan, onmiddellik. Ja. En ek onthou toe ek die foon so neersit. En dit was nou so, sorry, dit is nou weer terug, dit was so tussen my eerste huwelik, net so na my eerste huwelik. En toe ek die foon so neersit, toe kyk ek vast in iemand wat ek lanklaas gesien het. Ek bedoel, ek werk op 'n dealership. Ja. Ek is kar besigheid met. Ja. En wat is die kanse? Toe ek so opkyk, toe kyk ek in haar vast, toe ek die slegte nuus kry. En sy het so deur die venster na my gekyk, en sy het so omgestap, en dit sy kon sien as iets fout in dit. En sy sê toe vir my, wat is dit? Ek sê, ek het nou net slegte nuus gekry. Maar eerstens, hoe gaan dit? Ek het jou seker 10 jaar laas gesien in dit. Ja. Dit gaan goed in dit. Sy is verloof en alles in dit. Wonderlik, ek sê, wel, ek het nou nie slegte nuus gekry, het gewas op my long. I don't know what to do in dit. Ja. En ek sê vir jou, dit is of sy gestief was, of wat 'n engel was. Ja. Sy het vir haar verloofde gesê, sy het my bygestaan, sy was by die hospitaal gewen, want toe ek nou alleen, ek geskei, ek verstel nie belang in dit nie, want dit is ons nou verby in dit. Ja. En sy het my bygestaan, en selfs toe ek nog op die bed lê voor die operasie, het sy nog gereël dat my testament verander word, want is die testament nog in die ex-vrou se. En alles. Ja, alles is verkeerd in dit, ja. En toe ek in die hospitaal, het hulle vergeet om, toe ek op die stoel sit in ICU, het hulle vergeet om 'n ding vir my te sit, ek nie val nie. En terwyl hulle die bed opmaak, gaan die nurse, en sy los my alleen op die stoel, en sy loop om nog linnen te gaan haal. Toe sy terugkom, toe lek op die vloer flatline. Toe jy van die bed afgeval? Toe ek van die bank afgeval, of op die stoel wat ek gesit het in dit. Ja. En het was nie een gemakkelijke stoel, maar ek was gewoon een rechtop stoel. Ja. En ek leed al so toe, en die machine maak piep, en daar lek, en ek is dood. Daai. En ek weet niks al van in dit, ek kan nie onlus of een stuk uit my lewe uitgesny is. Ja. En ek het weer bygekom, ek kan onthou ek in die bank, in die stoel gesit, en ek kan onthou ek het wakker geword in die bed en dit. En toe vertel hulle vir my dit, en ek het een bietjie met dit geworstel in dit, en dit was nie, het was nie lekker vir my in dit nie, en omdat die mens alleen was in dit ook. Maar ek moet sê, die dametjie het my bygestaan in dit, haar verloofde was baie behulpsaam ook gewees in dit, sy het my rondgerui as ek mys dokter toe gaan, en want sy by die huis elke oggend sy kom my draai maak of. Maar hoe wonderlik is die Here dat hy weet jy was alleen
En jy sal nie hier kan alles kan koop op jou eie nie. Ja. En toe het hy daai vrou op die pad vir jou gestuur om jou te help. Dis ons engel was. Ja. In die regte lewe. Ja. Ja. En ek bedoel, toe alles verby was, is sy net weer so uit my lewe uit en sy is weg, sy het verdwyn. Ek weet nie waar sy is nie, maar ek weet sy is in goeie hande. Sy was net op die regte tyd vir jou gestuur. Ja. Mm. En ja, en ek het en ek het weer begin afdwaal daarna en ja. Weer begin dwelms en lospark partytjies toe gaan en ja. My kinders luister nie. En gedrink en dwelms. Al luister jou kinders nie, daar is mense wat dieselfde dalk deurgaan as wat jy gedoen het. En hulle glo daar buitekant, ek het so baie verkeerde dinge gedoen en sulke lelike dinge. Hoe gaan die Here my vergewe? My doen. Ja, hy doen. Ek, ja. En dus kom ek sê, mense moet die mense judge in dit. Ja. Weet jy wat, en soos ek op hy stukkie gesê het, wat ek geskryf is ook, mense is vinnig om mense te judge. Hmm. Ja, ek het die type lewe gelei in dit. En as mense wat het, wat daarvan weet, en hulle weet ek het my lewe gedraai, en hulle probeer dat mense afpers al oor in dit. Ja. En hulle probeer, ja, maar ek gaan vir hulle vertel van dit, en ek gaan vir hulle vertel, ek het niks om weg te steek en het die vertel, ek ja. Het een lelike lewe gelei, ek het ja. Een brobe lewe gelei in dit. En ek het toe my vrou moet, en, soos ek sê, en ons is weer terug, en ek het baie naby aan God gelewe in dit, mm. en in 2014, toe moes ek weer gaan, toe het my long plat geval, toe moes ek weer terug gaan, laat hulle my diafragma lig en een versterking insit en ja. Alles in dit. En ek was gemakkelijk geweest, want toe sit ek weer terug by die Here in dit. En ek was nie soos die eerste keer gestres en wat ek kon. Ek het ja. Geweet, ek is in goeie hande in dit. Ja. En ek is in vir die operasie in dit. En wat die dokter my vertel is, hy het vir my vrou gesê, ek dink jy moet, as jy huis toe gaan, jou foon by jou hou, hulle kom my nie bykry nie, normaalweg is die operatie 5 uur, ja. 7 uur, 8 uur was nog steeds besig om my te probeer bybring in dit. Ja. Van gesê, gaan huis toe, ons sal jou laat weet, hou jou foon by jou. Nou, terwijl ek in die hospitaal bed gelegd, in ICU, onder in die hospitaal, het ek een droom, een visioen gehad in dit, terwijl ja. Ek onder was in dit, terwijl hulle moet my beklei in dit, ja. om in die gang te kry dit. En ek het gesien hoe ek op een brug loop. Ek wil nog iemand moet vir my skilder. Ek ja. Sien hoe loop ek op een type van een hangbrug, oor een kloof. Ja. En ek is in die middel van die kloof, van die hangbrug, en mense, van die mense loop aan, en hulle maak die ander kant, van die mense val af in die hangbrug af, en hulle val in die rivier van lava. Ja. Maar dit is nie of hulle wegsmelt of sink nie. Hulle is van hulle boelijf af, drijf hulle in hierdie lava yes, en ja. Hulle skree hierdie ontreglike pyne goedes, wat jy kan hoor hulle brand, maar dit is 'n ewige brand en dit hulle en hulle skree op en hulle steek hulle hande op en dit of hulle wil. So Jesus het letterlik vir jou al gewys om te wys hoe dit ly. En die ander kant het ek my maal gesien en dit, ek bedoel my maal is lank al oorlede in dit. En ek het mense gesien wat ek lanklaas gesien het. En maar waar het jy jou ouders gesien? In die ander kant van die brug. Die ander kant van die brug. So ek weet hulle is alright. Ja. Maar die manier wat hulle geleef het, en dit, ja. Weet ek hulle is alright. Mm. En ek het omgedraai en ek het teruggekyk en my ex-vrou daar gestaan en ek het vir haar gewaai. Ek het vir haar gesê, tot ziens, ek is op pad die kant toe. Jy is op pad aan die lucht toe. Ek is op pad. Ek het geweet wat my leven was reg. Ek het geweet. Ja. Ek leef nou nog in God in dit en ek het omgedraai na gegroet in dit ja. En so rukkie later het ek wakker geword en ek is op die hospitaalbed en ek sou sê vir my, weet jy dat jy wakker geword het en my gegroet het en gesê het tot ziens ja. Ek begin het huil, ek sê jy gaan my nie geloof wat gebeur het, jy ja. Vertel van die story van die brug in dit ja. En nou sit ek daar so, en dan wonder ek, hoekom het Jesus my teruggebring? Jy tyd hoekom, is nie klaar nie. Hoekom het hy my teruggebring? Ek het purpose, ja, dat sy, amen. Adventures, Nana, amen. My crew members, hulle joy. En
dit het my gepla en dit het my so erg gepla dat ek kort af was met my vrou en ek was kort af met my kinders want dit het my geëet. En ek het toe eendag het ek toe die guts by mekaar gekry en ek gaan toe af na my pastoor toe. Ja. En ek sê vir hom ek moet jou sien en ek vertel hom die storie en hy sê en dis van my eerste profesie kom wat oor my uitgespreek is en hy sê vir my God het jou teruggebring want hy het iets beter vir jou. Ja. Hy beplan iets vir jou. Ja. Hy gaan groot dinge en goeders doen in dit. Amen. En ek het toe bietjie begin relax in dit en ek het toe weer nader nie dat ek weggedwaal het toe nie, maar ek het toe weer sterk vir God begin lewe in dit. En ja, ek en my ex-vrou is toe uit mekaar uit, maar dit was weer die duivel in dit en ja, ek gaan nie daar oor. En ja, dit is ook 'n erg punt vir my want ek is so kwaad as mense praat oor gender-based violence en hulle praat net oor vrouens se goeders. Vrouens is nie enigste wat verniel word. Daar's mans ook. Vrouens is nie enigste wat mishandel word of geslaan word en gevloek word en toegesluit word in kamers. Dis hoekom ek met mans wil werk. Ek wil met stikkende mans werk. Anyway, ons is toe geskei. Ek moes weer gaan vir oopplikasie. Ek het 'n paar long operasies gehad. Ek lyk ninjas my geslaan in die berg. En ek het net gesê, ek na die hospitaal kom, ek nie weer terug na hierdie environment toe nie. Na my hospitaal kom ek terug na my eie plek toe. En ek het my eie plek gaan intrek in dit. En my goed is vir my aangery en nou so 'n paar maande terug. En my Bybel is in 'n leercover. En agter in die leercover kyk toe nou so 'n paar weke terug in dit. Kyk 'n brief wat tussen my Bybel en leercover gedruk is. Ek val my ex-vrou af. Want ek kon dit nie verwerk in dit nie. Ek moes letterlik behandeling en nie te goed kry vir angsaanvalle goed is dit. So sterk soos 'n mens is, jy dink jy's hierdie sterk man. Jy kan klap en skiet soos jy wil in dit. En dan kry het 'n vrou om te breek, om jou te breek in dit. En ek kry toe hierdie brief en ek lees om. En daar staan, miskien moes ek harder probeer het. Dankie vir die wonderlike man wat jy was. Dankie vir wat jy vir my kinders beteken het. Het hulle beter mense gemaak. En het dat ek vergewe. En ek het vrygespreek en my lewe het begin beter raak. Ja. En eendag toe nooi 'n vriendin my uit. Ons het op Facebook ontmoet. Ons het begin gesels het dit. Sy sê my Maurits kom na hierdie kerk toe. Ek sê, weet jy wat, ek wil nie weer terug gaan AGS toe nie, want ek is gejudge. En soos ek altyd vir jou nou gesê het, en vir my vriende, dit moenie aanhanger wees van 'n pastoor nie. Want so lief is as ek hom gehad het, so lief het hy my, so het hy my seer gemaak ook, want hy het gejudge en hy het nie die omstandighede verstaan in dit nie. Want ek is nie die type man wat uitpraat en my ek sal sleg maak in dit. Ja. Ek hou dit liefste binne in dit. En niemand wil my glo dit nie, en ek het die bewys in dit. Ek het die video-opnames, ek het die recordings en alles in dit, maar en sy sê toe vir my, kom na hierdie kerk toe. En ek ry na die kerk toe. Stop vir die kerk en is in 'n skoolsaal. Nie so'n skoolsaal nie, hulle het so'n paar klaskamers wat hulle die mure uitgehaal en het om verander in 'n gemeente. Ek stop al vir die kerk en ek bel haar. Ek sê van, jong, is jy seker hierdie is die plek? Dit lyk vir my maar 'n bietjie scary. Is in 'n scary area en sy sê, kom in. En ek gaan in, sy stel my voor in hierdie pastoor, en dit, ek weet nie of ek nou naam noem, maar sy stel my hierdie pastoor voor. En soos ek nou vir jou gesê het, ek gaan sit in daai kerk. Ja. Ek het nooit daar 'n gepassende kerk nie, behalwe nou by die AGS, want dit is nou waar ek die gees ontmoet het, en dis waar ek onderrig gekry het in die gees. En ek sit in hierdie kerk en ek gaan sit agter hierdie een tannie en voor haar, en voor my sit voor my en daar's gate in die trui en die hare is verweer en
en ek praat nie sleg in dit nie, maar ja. Lyk of haar nie gewas is vir weke en ek begin chunk soos 'n baba. Ja. En ek sê Jesus, ek het my plek gekry. Ja. Dis waar ek wil wees. Dis wil my ou 2 of 3000 randjies wat ek 'n maand gee is in hierdie groot kerke beteken niks nie. Hierdie ja. ouens en ek het net daarso toe ek huis toe gaan, het ek my 10de oorgeplaas. En hulle was so dankbaar en ek wil nie dinge sê nie en ek was so dankbaar. Ja. Hulle het gesê wie wat die kombi het gebreek, ons moet hom regmaak en ons het hierdie beste nodig gehad. Ons wil net ons getuies vir jou sê. Ek is hier om by julle te en nou kom julle. Jy wil hulle seën en en ja. En ons is so gesit in die kerk en dit en ek moet sê daar het ek ook weer die Heilige Gees begin experience. Ja. En ek het weer begin nader groei in Christus en waar ek toe getroud was Sondag het ek kerk toe gegaan, maar dit was altyd 'n gejaagery. Ja. 5 voor 9 dan stap ons by die kerk in en dit en ek het later begin die alarms later stel sodat ma nie moet betyds klaar kom nie dat ek en alleen kerk toe gaan, die mense het in vrede en ek sê dit nou. Ja, ja. En sonder aande was my tyd, want dan is ma besig met die kinders en sonder aande is ek kerk toe alleen en dis wanneer ek my tyd met God was en dit. En hierso sit ek nou alleen in hierdie ander kerk en ek het baie tyd. Ek is daar so 0.5 uur of 15 minute voor die tyd ek begin en bid en nader ja. en ek begin weer die Gees experience. Ek voel hierdie hoendervleis in dit. En eendag toe besoek die prof ons wat die opleiding doen vir die kerk en dit gaan sy nom ookie noem en dit. Nee, hy is baie gewild. En hy kom na my toe en ek staan. Hy roep mense voor toe. Ek staan. Hy loop reguit na my toe. Ja. En ek kyk my so in die hand en vat my hande so en ek kyk my so in die oë en dit. Jo, en ek kan voel. Jy kan die man het power. Die man het power. En hy sê vir my, ek wil vir jou sê, God sê, jy gaan een van die end time generals wees. Wow, I mean, sjoe. Wow, what a nice prophecy. En het slaat my. Ja, en awesome. Ja. En ek begin toe met hierdie kerk apart stap in dit en ek begin opleiding kry en ek begin swat as 'n studeer as 'n pastoor in dit. Okay, die COVID het hulle gestop in dit. Ja. Maar hierdie pastoor self ook, hy gee vir my 'n profesie in dit. Hy sê ook hy sê, jy gaan een van die sterk manne in die kerk wees, jy gaan siele wen vir Jesus, jy gaan mense genees en ek tog, ja, ek wat al deur het precies. Ek het op 'n stadium getwyfel en ek het op 'n stadium die bevraagtekende dit en ek begin toe pad saam met hom stap in dit. En dit is net awesome en selfs in die AGS het ek probeer, maar ek dink ek het hard probeer en ek het probeer om die Heilige Gees te ontvang en in tale te praat en dit. Maar ek het hard probeer. Ek bedoel en hierso is ek in hierdie kerk en dit. Ja. En die eendag toe roep hy my weer vorentoe en hy sê vir my today is your day. Yes. En ek het net besef, ek gaan besluit, ek gaan nie meer angstig wees daaroor nie. Ek gaan nie, when is it going to happen in it? Ja. If it happens, it happens. En hy roep my vorentoe en ons begin bid in dit. En hy begin bid, my tong loskom en alles in dit. En het was soos net so. En toe kom ek en het hou nie op nie. En hoe meer hy die Here loof daarvoor, hoe meer loof ek hier en dit is net Abba Bashetu bereid en dit gaan net en dit gaan net en dit gaan net en dit is so awesome en dit is so lekker. Trane rol wat ek het so lank gewag hiervoor. Ek het so lank gewag hiervoor en dit. En ja, ek gaan toe huis toe en dit. Een van my vriendinne is in die is nou 'n ander storie. Mm. Een van my vriendinne is so 7 jaar terug in 'n kar ongeluk. Sy en haar man. Mm. En hy maak dit. Sy lê is 'n vegetable in die hospitaal, in 'n inrigting en dit. Mm. Sy is wakker. Ja.
maar sy kan niks doen vir haarself nie. Sy kan nie beweeg nie, sy kan nie haar hande beweeg nie, sy kan nie praat nie, niks nie. En ek sê vir die pastoor, ek sê, ons moet so toe gaan. En ach, die arme man is so besig, ons kry net nie reg nie, ons kry net nie reg nie. En ek besluit toe eendag, weet wat, ek gaan so toe. Vra vir vriendin van my, wil jy saam gaan? Ek sê, as iets gebeur, mens twyfel weer, wil ek getuig hê. Ek sê, kom ons gaan. En ons gaan daar so, ek bel die man, ek sê vir my, hy sê, Marits, maak wat jy wil, ek glo nie meer nie. Hy sê, ek het al ouens gehad al wat bid, ek het al ouens al gehad wat allerhande goeders doen in dit, en hier druk en daar dit, en niks gebeur nie. Ek sê nie vir jou, ek vraag nie vir jou, kan ek gee om as ek so toe gaan, ek moet toestemming vraag, want sy kan nie self toestemming gee, hy sê, jy kan enige ding wat kan gaan. Ja. Hy sê, kom ons gaan. En ek gaan toe, en hier so lê die arme dame, sy lê daar so, sy kan niks doen, sy beweeg nie jou oor nie, ek praat met daar, sy lees letterlik soos, maar sy kan jou hoor. Sy kan nie, ek weet nie, want jy kry nie een reaksie uit aan dit. Ja. Sy kan nie haar hande lig nie, sy kan nie haar nek dra nie, hulle moet vir haar help en dit as sy wil skei vir haar so nou en dan net vir die bed sy nou gewees. En ek bid vir haar in dit, en my vriendin sê, het jy gesien, ek sê wat, sy sê, haar oor sy kleer verander. Sy het so grauw grijserige kleer, en haar oor is nou weer blauw soos het altyd was. Hierdie vrou mens was altyd een ontzettende mooie vrou. Sy is altyd nekies opgemaak, die naals is gedoen, die haar is gedoen. Ja. Baie tyd aan haar self spandeer in dit. Bekende vrou in die area, eiendom sy ging doen. En sy sê, jy gesien haar oor verander, ek sê, nou dat jy van praat, ek sien dit. Mm. Ek sien is blauw. Waar het so half doodgrys was. Ja. Ek sê, wie wat, ek gaan na die pastoor bel. En ek bel hom. Ek sê vir hom, dis wat gebeur. Hy sê, no shit. Hy sê, sit die phone op speaker. Ek doen dit. Hy sê, was jou hande? Hy sê, vat so paar, maak jou hande nat met kou water, en sit het op haar lippe. Hy sê, nou gaan ons bid. Ja. En hy begin daar bid vir hande. En soos hy bid, bid ons saam en ons praat in taal en ons praat met die Heilige Gees en ons praat met die Here en ons sê, doen vir ons iets hier so in dit. En hy sê, amen, en hy moet weer gaan in dit. En ek sê die foon neer. En ewe skielik kom haar traandruppel uit haar oor uit. Sy is nie veronderstel om niks te kan doen nie. Kom haar traandruppel uit haar oor uit. En met die wat die traandruppel uit haar oor uitkom, lig haar hande, en ek bedoel, sy kan niks veronderstel om te doen nie. En sy lig haar hande, en sy lig haar boellyf. Gelukkig is haar mense wat het gesien het. Yes. En sy lig haar hande, en sy lig haar boellyf, en sy maak, en ek dink, hy gaan nou luister, ek het nog nooit vir hom vertel, maar ek wil nie hoop gee nie. En sy lig haar hande, en sy lig haar, en sy maak so, ek klank in dit. Ja. So of sy wil deurbreek, of sy wil, ja. En ons tyd is toe verby, en hier moet ons gaan, en ek bel vir die pastoor op die pad, en ek sê vir hom, my maat, jy gaan my nie glo nie. Hy sê, Maurits, ons moet terug gaan soen toe. Amen. Ons moet nou terug gaan soen toe. Ja. Maar die man is so besig. Hulle pastoor sit nie. Ek weet nie of ek jou naam mag noem nie. Sorry. Hy mag. Hy is een goeie man. En jy mag sy kerk. Ek lief hom baie. Ja, dankie dat jy kyk. Pastoor sit nie van Identity Christian Church. Ja, ek het al jou goed gesien, is baie, baie nice, hoor. Jy gaan ook op die kom sit. Asseblief, ek soek jou hier so. En ek bel hom en hy sê, ons moet teruggaan. En toe gebeur COVID. Maar ons sal weer teruggaan. Ons sal weer teruggaan. Ja, natuurlijk. Want ons weet, soos wat ons weet, wat ons weet, wat ons weet. Die Here, hy heals. Ons gaan vir optel. Ja. Ons gaan vir recht kry. Want hy doen nie halfpad. En daardoor gaan ons siele wen en daardoor gaan ons, haar man wat uit ongeloof is, gaan ons terugbring. Amen. Dit ons gaan doen. O, dit gaan. En dit, ek sal love om haar dan op die show te kry, want hoe amazing. Jy gaan in die rij moet staan. Jy gaan in die rij moet staan. Ek dink elke TV show en Christelike show sal haar graag wil interview. Dit is amazing. Ons bid ook juist vir iemand wat dieselfde is. Ja. En ons sien groot hoe die Here hom ook gesond maak. En die Heer het laas week vir my gesê, terwyl ek hier gesit het met die persoon wat saam gebid het vir hom, ek dink is Kelvin se naam, en toe die Heer gesê,
terwijl ik zo die interview gedoen het, het die heren gesê, Kelvin sal op jou show wees, en terwijl ek hier gesit het, so ek weet, totally healing gaan gebeur. Amazing. Ja, so as die, die COVID terug klaar is, dan moet ons, gaan ons terug, definitief. Ja. I want to experience that. This is amazing. I want to experience that. Ja, in die tussentijd het ek op Facebook het ek ook begin al my ou goed verwyder, al my gemors verwyder, al my aanmerkings en politieke aanmerkings verwyder in dit, en my Facebook is nou net gewy vir Jesus. Dit is so nou en dan strip my mens maar 'n bietjie. Ja, nee, dis is nou ook so as mens die Here volg en jy loop die regte pad met die Here. Dis of ek ook opgegaan het terug na my Facebook en ek het foto's afgehaal waar ek nog in die wêreld en was wat ek wil nie, wat ek kon baie van daai foto's kon ek sien as ek kyk in my oë, ek was dood. Daar was geen lewe nie. Dit was, jy weet, ek het al baie, as ek op 'n date gaan het of die ou het my raak gesien, dan sê ek my, hoorie, wat's fout? Dan sê ek van, wat meen jy, wat's fout? Nee, ek kan sien, daar's baie pyn in jou oë. So, dit vertel baie foto's, jy weet. Ja. En, ek moet sê, na my operasie in dit, ja. en wat ek weer terug is na God toe in dit, is dit of ek mense se pyn kan voel in dit. Ek weet nie of dit 'n gawe is en of dit 'n ek kon hier gesit het en ek het jou hart sien, jou pyn voel veral toe wanneer jy gesê het van want hier sit ek. Ek was geabused, amper doodgemaak, gestrangle, en verbally geabused, die hele week, en hier sit ek met 'n man wat die opposite wat ook teer so situasie gegaan het en dit het my geraak. Ek wil net vir die mans daar buite sê, hulle moenie bang wees om te praat en jy weet wat, ons is bang om te praat, ons is mans, ons is hierdie sterk, ons is van ons stel om 'n voorbeeld te wees in dit. En moenie bang wees om te praat in dit nie. Moenie bang wees om te huil in dit nie. En dit is wat ek probeer deurdra op my Facebook en dit, ek het nou weer begin werk onlangs en dit, so, ek is nie nou meer so actief in daardie nie, so, ek het begin vir mense sê, as hulle gebed soek in dit, en as hulle wil praat in dit, en daar's baie mans wat na my toe gekom het, ek het nou weer een week terug met 'n jongman gesels in dit, sy lewe ook verwoes van 21 jaar af, met dwelms en allerhande goeders in dit, ook nou sy pad na die Here toe gevind, dwaal nog so nou en dan af in dit, dit is my so lekker om vir die Here te werk, en ek wens ek het die tyd en die geld gehad om my werk nie te sê, cool bye, laat jy gaan en dit. Ek het al gesê, as iemand my huur sal betaal, ek sal 24 uur in die straat wees. Ja. Ek sal 24 uur op hoeke staan in dit. Ja. Ek sal soos my ou vriend die kruis dra vir Jesus in dit. En mense net langs die pad stop en hulle begin gesels in dit. Dit is net die duivel en geld in dit. Mens moet oorleef, jy moet huur betaal, jy moet eet, jy moet... Dit is dieselfde by my, ek sal wat gee om voltyd vir die Here te werk. Ek meen, ek ry met 'n kar wat agter, ek het so groot bord agter wat sê Jesus loves you, want ek hou van, ek noem dit my conversation piece, want as ek stop by 'n winkel, dan sal die wagte sê, Jesus loves you. Ja, yes, Jesus loves you, want dit is mos nou 'n conversation piece. Ja. En my van die kar se vensters werk nie, jy weet, daai knoppietjies, jy druk tot jy blou is, hy wil nie afgaan nie. So, maar, daar was seker rede, want ek sal die knoppie permanent druk en langs die mense in die kar sê, ek wil just want to say Jesus loves you. Ek is in die winkel en betaal vir goed, dan sê ek vir die mense, do you know Jesus loves you? Ek wil net vir die mense sê hoe lief die Here vir ons het. Hulle verstaan nie lief is hy vir ons nie. En daai man, so laat ek net geskies, laat ek jou aan, die man wat my seer gemaak het, my, wat vir 2 jaar die hofsaak wat ons gegaan het vir poging tot moord, ek het hom vergewe. En weet jy wat? Ek bid regtig, laat ek hom eendag in die hemel gaan sien. Want ek weet, dit was nie hy wat my geslaan het, dit was die demone wat in hom in was. So ek het hom vergewe en ek bid regtig as hy ooit eendag kyk na hierdie program, ek het jou vergewe. Al lankal.
Dit is as jy mense vergewe, dit is of dinge op jou eie lewe ook verander. Dit voel of jy daai las van jou skouers af is toe ek my ex en al hierdie ander mense goed begin vergewe en dit het dinge vir my begin gebeur, dinge vir my oopgemaak en dit. Ek sit nou Desember werk ek vir 'n dealership wat net toegemaak het en dit was gevolg van lelike ding. Ek sit daar so en 2 dae moet ek net op verlof gaan. En dis nou nog 'n getuie, 2 dae wat ek op verlof moet gaan dit. En ek het dit in Sydney se kerk ook gesê. En ek sit daar so, ek het klaar my deposito toe betaal. Maar die maand is stil, ek maak nie geld in dit nie. En 2 dae voor ek moet gaan, ek moet my dokter bel en vir haar sê I'm not gonna make it. En ek het al lanklaas gesien, sy is in die Kaap. Ek sien my kinders een keer 'n jaar as ek gelukkig is in dit. En ek moet bel en sê ek gaan dit maak nie. En elke oggend as ek werk toe gaan en dit, selfs nou ook, voor ek gaan oopsluit of wat ook al dit, dan bid ek eers gou-gou vir die dag en dit en vir die besigheid en al werk ek vir 'n soos ek sê 'n ongelowige wat 'n ander geloof in dit het. Ek bid nog steeds vol. Ja. Ons moet nog steeds vir hulle bid. Ons moet nog steeds. Ja. Ja. Die Here het hulle nog steeds lief al glo hulle aan 'n ander geloof. Die Here het hulle gemaak en ons moet hulle nog steeds lief. Hulle moet Jesus in ons sien. En weet jy wat skerie nie? Ek het gesels nou dag met ene in dit. Ek het op 'n stadium nie baie tyd vir hulle gehad nie, want hulle het my vriend en sy 2 kinders doodgemaak en dat ek weet nie of jy kan onthou en dit was 'n hele rukkie terug. Ja. Ou Jaco, ek kan maar hoor hom praat, hy is dood. Ou Jaco Groenewald en sy vrou en sy kinders was daar so in Irak gewerk en dit. Ja. En hulle storm toe die compound waar hulle is. En dis nog amazing. Hulle storm die compound, hulle skiet hom toe. Hulle skiet hom dood en hulle hardloop toe op om die kinders te gaan skiet. Ja. En Jaco soos hulle toe agterna aan dit. En hulle sit met die kinders op hulle knie en hom op sy knie en hulle assassinate hulle. En hulle steek toe die huis in die brand. Die hele huis brand af. Behalwe daai kamer waar hulle is. Wow. Behalwe daai kamer waar hulle is. Ons kon hulle terug. Ons kon hulle terug en die vrou was by die hospitaal gewees. Sy is 'n dokter en ons kon hulle toe terugbring en op begrawe en goeders. En hulle en behalwe vir die skietwonde is hulle liggame heel gewees net. En as gevolg van dit het ek die ouens gehaat in dit. En dis nog 'n ding wat ek moes deurwerk in dit. En nou begin ek eintlik lekker om met hulle te gesels in dit. Ek het die Koran so hier en daar 'n bietjie gelees net om nuuskierigheid in dit. Dit is nie om dit net gelees om te sien waaroor dit gaan. Ja. En ek gesels met hierdie man, ek sê vir hom en hy verduidelik vir my iets op die bord en hy sê soos 'n gebruik die Here se naam. Ek sê vir hom, "I don't know you know him." En hy word so rooi en hy weet nie waarvan. Al te manier waar tot 'n atees sal die Here se naam gebruik sonder dat hulle daarvan weet. I don't know you. Ek het nie geweet jy ken hom nie. Ja. Dis awesome. Hy sê, "Wat bedoel jy?" Ek sê, "Jy moet hom ken." Ja. Ek sê, "Selfs in jou Koran is hy 32 keer genoem. Jy moet hom ken." Maar anyway, dit is nog weer afgedwaal. En ek sit daar so en ek bid elke oggend in dit. En die oggend voor ek moes ry, bid ek weer en ek sê Jesus, ek kan niks uitkry nie. Ek sê Jesus, dis in u hande. Ja. En ek los dit. Ek kan nie bid nie. En ek gaan in en ek werk deur die dag en hierdie een dame sit voor en sy loop uit om te gaan rook. Ek rook nie, ek drink nie. En haar foon lui. Ek dog. Ek vat hom en ek tel op. Hierdie ou sê ek wil daai kar koop van vandag kontant. En dit is een van die karre wat die baas die eienaar van die plek se kar is en hy het gesê as jy hierdie kar verkoop 25000 kontant. Wow. Ek sê meneer, kom in. En hy kom toe in en hy koop die kar kontant en dit. Sjoe. En die baas plaas onmiddellik 25000 in my bankrekening. Fantasties. So het ek geld om op vakansie te gaan dit. En terwyl ek mos op vakansie gaan, die baas bel my, hy sê vir my ek het nog ekstra goed vir die kar en dit. Ja. Ek het 'n performance exhaust, ek het nog ekstra max, hoorbom of wat wil hê. Ek sê onmiddellik, chiki, wat's in vir my? Hy sê you sell that 10 grand. Ek sê ek bel hom. En ek bel hom en hy sê vir my hoeveel kilowatt gaan dit opstoot? Ek sê wel die standaard een is 449. Ja. Hy gaan opstoot na so 550. Hy sê wow. Hy sê
Ek transfer die geld nou. Ek bel vir die baas gesê van baas sê is reg. Sy geld is betaal ek oor. Ag dit was nie eers die volgende dag nie toe betaal hy dit oor. En dan het ek nou R1000 op vakansie te gaan. Ek het amazing. Kan nog terugkom en nog aangaan in dit. Die Here sal vir ons sorg. Hy's net, jy weet, wanneer ons dink, jy weet, die Here het my al deur baie tye gekry waar ek gedink het, hoe gaan ek hierdie maand maak? Dan stuur hy iemand op my pad om my te bless. En ek beloof jou, vandat die Here dien, en natuurlik, ek skiep nooit my tiende, nie, ek betaal elke maand my tiende, en hoe die Here my net aanhou bless. Jy weet, elke oggend staan ek so op en ek praat met die Here en ek sê net, Lord Jesus Christ, I ask for and receive grace for this day. En elke keer as ek dit vra, dan wil my bene in mekaar inval, want ek kan voel hoe die Here van heaven vir my grace gee and favor. En oor die dag, dan word ek net gebless deur mense wat amazing is. Ja, ek moet sê, ek het, dit was vir my moeilik in die ou dae om my tiende te betaal. Ja, ek met die Here eers in die begin, want ek my tiende wou betaal het, en wou ek gegosiate het met die Here, en gesê 5%, en toe sê die Here 10%. Ek sê, oké, ek kan jou glo, ek wil my gegosiate met die ja, Here. Ja, as jy dit vir my maar doen. Maar 5% kan ek nog, jy weet. As ek 14% gee, dan soek ek dit. En ek geleer, jy kan nie met hom negotiate. Nee, jy kan nie. Ek het altyd, as die koevertje kom, tiende, dan sê ek, nee. Jy weet, hulle sê in die Bible, you have to give it with a joyful heart. Ek het my eerste tiende, ek het gehuil. Is my geld. Maar nou, ek kan nie wag om my tiende te betaal. En ek het my tiende begin betaal, toe ek nou sê nie hulle gejoin het also. Het ek dit erg daarin begin glo in dit. Yes. En toe dit nou met my gebeur, toe besef ek, weet wat, dit is so. Ja. Daar is no doubts in my mind about it. En nou, ja. Weet wat, ek het nou vir hele rukkie sonder werk gesit, en wat die besigheid het toegemaak in dit. Ja. En al kry ek R100 in vir die dag, yes, dan gee ek my tiende vir hom. Ek dink, hy moet dink, ek dobbel of iets in dit, want ek betaal R500 die in, R200 daar in, R100 daar in, maar ek gee my tiende van alles wat inkom in dit. Elke liewe cent. Ja. En it works. Dit is, ek doen dit precies dieselfde. As iemand vir my gebless het met R100 of R200, dan gee ek 10% van dit weg vir die kerk of vir iemand. Dit is net hoe ek glo. Ja. Ja. Nee, dit werk. Dit werk definitief in dit. En soos ek sê, ek is nie nou op die oomblik actief by die kerk in dit nie. Sorry, sit nie. Maar ek en hy, ons sal het uitsoen. Maar ek gee nog steeds my tiende. Hy het baie getuienis. Ek is baie lief vir sy. Maar dit het my geleer. Ja. Geer tiende, definitief. Dis amazing. En ek moet sê, ek is nou weer baie en daarbij en goed in dit. Alhoewel ek nie nou op die oomblik kerk toe gaan en nie luister ek elke sondag my kerk, ou sitiese kerk in dit. Ja. En ek werk nog steeds vir die Here in dit. En ek doen nog steeds counseling in dit. Ek sien nog steeds mense, ek gesels nog steeds met mense in dit. Ek bid nog steeds vir mense in dit. En is awesome as mense uit hulle eie uit vir jou begin WhatsApp stuur en sê, ey, maar ek trek swaar vandag. Asseblief. En dan sit jy soos in, ek het altyd vir hom 'n ware boodskap gestuur en sê, ek sal vir jou bid. No ways. Ek vat dat voice note is die wonderlikste ding. As nie wil bel, ek wil nie nie bel nie, want dan begin ek chunk in dit. So voice note is die lekkerste, so begin chunk en vir jou kom uit, dan begin ons maar weer. Ja, ek vind dit gaan. En dan bid ek vir hulle dit, en dan sê Klaas, en dit is so lekker as hulle vir jou die aand of die volgende oggend sê, Maurits, you're not gonna believe it. Ding het gedraai. Dinge gaan goed, en dan denk, maar dis die ek nie. Well, I'm just a tool. Ja, yeah. Well, Maurits, ek wil weet, as dalk 'n man, as jy dalk iemand ken daar buitekant, wat of jy is self 'n man wat deur abuse gegaan het, of voel net jy wil met iemand praat, jy is welkom om ons te kontak, en ek kan jou nommer vir julle gee, en dan kan jy dan kontak met hom, want ek moet sê, dit is
dit moef my nog om te sit dat ek en jy wat ons deurgegaan het. We are survivors. God brought us through. Jy weet, deur die 2 jaar hofsaak wat ons beklei het, waar hy vyf prokureurs gehad. Ek het by 1 prokureur gebly, want ek het die waarheid vertel. Hy het sy stories verander. Hy het alles probeer om uit hierdie uit te kom. En terwyl ek in die hofsaak in die hof sit, die Here vir my gesê, vat die Bybel saam. Jy gaan iemand bless. Ek het vir mense gebid in die hof. So vir daai 2 jaar, terwyl ek so in die hof was en gewag het tot ons moet nou opgaan en al dit, het ek vir ander gebid daar. En ek het nie net daar gesit net die victim nie. Ek het geweet ons moet uitgaan en ons moet siele red. Ons moet ons story deel met mense. Want daar's gebroke mense daar buite. En hulle het ons gebede nodig. Hulle het ons hulp nodig. So as daar enige een van julle wat wil kontak kom met hom, asseblief laat weet ons nommer is op die boodskap, maar voor ons gaan. Is daar 'n final woord wat jy vir mense kan sê daar buitekant? Wat jy vir hulle kan motiveer? Ja, ek wil net vir die man sê eerstens, moenie bang wees om te praat oor dit nie. Ek het gedink ek is ook die swakkeling. Ek het gedink die fout lê by my ook. Ek het gedink ek is nie meer 'n man nie. My man se waardigheid was afgebreek. Ek het so sleg gevoel oor myself vir dit. En toe ek nou daai brief kry, toe was dit soos 'n getuieskrif. Ja. En ek hou hom en ek wys hom vir mense. Ek is nie bang nie. Daar staan ander goed ook in van privaat in die kamer, maar die hele brief gaan oor jy het reg gedoen dit. So ek wil vir mense sê hulle moenie opgee nie. Hulle moenie opgee nie. Moenie wegdwaal van Jesus af nie. Moenie wegdwaal vir die Heilige Gees. Jy kry die Heilige Gees in jou liggaam. Dit is so amazing om jou kry goosebumps. Dit is so amazing om die Heilige Gees in jou te hê. En dit is vir my amper 50 jaar gevat om die Heilige Gees te ontmoet en dit is time wasted en ek is so kwaad vir my ou kerk as gevolg van dit. Dat hulle nie die mense wil leer in die Heilige Gees in dit nie. Ja. Dat die mense wil introduce in die Heilige Gees in dit nie. As dinge so erg raak in dit, op jou knie. Bly op jou knie, bid vir die Here. Ja. Bid vir uitkoms in dit. As jy nie wil nie, kom sien ons, kom praat met ons. Ons sal vir jou bid. Ek is nie bang om te bid nie. Ja. Daar is net een uitweg. Daar is nie ander uitweg. Daar is nie uitweg drank en dwelms en dinge. Daar is net een uitweg en dit is God. Daar is net een God en dit is die lewendige God. Dit is die skepper van hemel en aarde. Dit is die een wat is, wat was, al dieselfde sal wees. Amen. Hy is awesome. En ek weet, ek stel op dat ek hier te leef, maar ek is 'n mens. Ja. Ek is 'n mens. En soos die mense altyd ook sê met my stukkie, wie wat David het 'n ou het op 'n dak geklim, hy het 'n mooi vrou gesien bad, seker maar kaal. Hy het daarop gesien bad en dit. Ja. Hy het verlief geraak op 'n getroude vrou. Hy het met haar begin 'n verhouding aanknoop, hy het haar man laat doodmaak. Ja. En hy was op steeds God se gunsteling. So I'm not killing people in that. Ja. So leef op nader aan God, leef nader aan God, dis al. Dit is the only way. Dit is die enigste plek wat hierdie land gaan redde goeders, dit is die enigste plek wat jy jou lewe gaan regkry. Dis dit begin by jou gesin. Kry jou gesin reg. Yes. Wees 'n priester, 'n hoof of wat ook al van jou huis en dit en daarop werk dit uit. En outomaties, jy hoef nie letterlik by die werk te staan en te begin gesels oor God nie. Ja. As hulle nie, hulle sal sien, hulle tel op en dan so nou vat jy jou kans en jy stuur maar 'n ou Christelike versie in dit en dan sien jy dan die Holy Spirit lei jou. Dan kom jy agter wie se ouens wat jou support in dit en dan begin jy van daar af bou in dit. En dit is awesome. Dit is net awesome om te wees. Ek wil net sê baie dankie. Baie dankie dat jy jou amazing testimony kom gee. Dit het my geraak. En ek glo dit het julle ook geraak. En as jy enige gebede nodig het, asseblief los oor boodskap. Ons is daar om saam met julle te bid. Julle is so special. Julle verstaan nie
hoe die Here julle liefhet nie. Amen. Ek dink nie julle besef dit nie. Hoekom wil julle die wêreldse dinge doen daar buitekant? Gisteraand was ons by 'n kerk, 'n revival kerk, wat 18 dae aan mekaar kerk hou. En ons was so vol oor die Holy Spirit, ek en Apostel Fatima van All Nations Ministry. En toe ons huis toe ry was ons we bedrank in 'n spirit, want sy sê nog ry ons die regte pad, want jy weet, want Robin be filled with the Holy Spirit, drank with the Holy Spirit, as met drank en rook en goeders, want mense, hy het hel gesien, en ek was in die hemel, die Heer het my hemel toegevat, en mense, jy wil nie hel toe gaan nie, die tyd is naby. Die Here se tyd is naby om sy kinders te kom haal, ons lewe in die laaste dag, maak seker, jou lewe skoon, en hou op sê, ach, daar's nog baie tyd, ons weet nooit, gaan hy vanaand kom, oor 'n jaar, oor 2 weke nie, maak jou tyd reg, en met jou familie, kom saam met jou familie, vergewe jou familie, jy moet vergewe, net soos wat ek die man vergewe het, wat my amper dood gemaak het, kan jy jou familie ook vergewe, en mense wat jou nagekom het. Ek wil net sê baie dankie vir een en elkeen wat ingeskakel het. Ek waardeer dit so opreg en share hierdie broadcast aan jou vriende en familie wat julle weet dit sal hulle raak. Ek wil net vir Talk About Jesus crew ook net sê baie dankie vir julle tyd wat julle opoffer om hierso elke donderdag aan te kom help. Ons waardeer dit opreg. We love you en baie dankie. 'N geseënde aand, julle special tyd.